Hallo julle, my naam is Isak van Inyati. Volgende het ons vir julle 'n Savage Model 110 Elite Precision. Ons het 'n Night Force scope opgesit, GRS bipod, hy gaan op die langbaan beskikbaar wees. Dit is 'n 300 PRC, so dit is 'n ideale lang gun. Hy's uitgekit met die regte teleskoop. Jy het alles van die rak af pakket om 1 myl te skiet sonder enige issues. Vandag vertel ek julle 'n bietjie meer van Springfield pistole. Hierdie is die Springfield SD Service Pistol. Dit is 'n lekker all-rounder pistool. Jy kan everyday carry, jy kan bietjie sportskiet doen. Dit is 'n lekker go-to gun vir enigiemand wat in die mark is vir 'n pistool. Volgende gaan ek vir julle die XD Elite wys, XDM Elite, ook van Springfield. Hierdie is meer sportskiet aangeleë. So jy kan jy weet, al jou sportskiet tipe van dissiplines wat 'n mens skiet. Hierdie is jou go-to gun op Springfield. Jy het 'n lekker extended magwell. Geflared magwell ook. 22 ronde magasyn. Hy kom met 3 van hulle. So jy gaan genoeg lood kan afgooi. Volgende het ek vir julle 'n Springfield Hellcat. Dit is 'n lekker subcompact pistooltjie. Jy kan hom baie maklik wegsteek. Niemand gaan weet jy dra hom nie. Dit is die ideale pistool vir, jy weet, vir ouens wat nie wil beklemtoon dat hulle geweer dra nie. Ook vir vrouens, jy weet, gooi hom met 'n lekker holstertjie. Niemand gaan weet jy het hom nie. Ons gaan vir julle ook 'n Browning B725 Sporter beskikbaar hê op die dag. Hy het meganiese snellers, so dit is 'n uitstekende haalgeweer vir duiweskiet en kleiduiweskiet. Dan het ons ook vir julle die Springfield Waypoint 2020 Rimfire. Dis 'n baie lekker all-rounder kaliber of 'n .22 as ek dit so kan sê. Hy het 'n bull barrel, jy kan skuif skiet, jy kan jag, jy kan die laaitjies besig hou. Dit gaan 'n baie lekker baan wees vir julle om aan deel te neem. Hierso het ons vir julle ook 'n Springfield Saint Peak AR 223. Hy gaan ook beskikbaar wees op die dag. Julle gaan lekker met hom kan speel. Dis 'n baie lekker speelding om te hê. Sien julle daar. Ons speel gerus met al hierdie gewere by Skerpskut Skietdag 7 Junie 2025. Skerpskut Skietdag, waar die gemeenskap en die industrie ontmoet oor veiligheid.